Môre herdenk ons Palmsondag. En Palmsondag is dalk belangriker as wat jy mag besef. Palmsondag is die inleiding tot die lydensweek van Jesus. En ek wil jou nooi om hierdie week tree tot tree saam met my tot op die kruis te gaan. En hoe ons dit gaan doen is, ek wil jou nooi om op die vers 'n dag groep te kom, want daar is my beurt hierdie week. En al is dit net vir hierdie week, kom op die groep, jy kan dit daardie tyd weer verlaat en gaan stap saam met ons, tree tot op die kruis. So Vrydag, eerskomende Vrydag, is Goeie Vrydag, en dan bedien ons jou met nagmaal. So ek wil jou nooi, maar môre is belangrik. Môre is soos die inleiding. Môre berei ons ons harte voor en stel ons ons harte in sodat ons gereed kan wees vir hierdie week wat kom, sodat ons nie Vrydag net skielik besef, o, maar is Paasnaweek nie. Sodat ons ons hart hierdie hele week voorberei om te sê, ek wil 'n spesiale ontmoeting hê met Jesus hierdie week. So ek wil jou ook sommer nooi na Woensdag aand, wat ons The Passion of the Christ gaan saam kyk om ons te herinner aan die ware gebeure. So ek hoop ek sien jou môreoggend en ek hoop ek sien jou Woensdag aand en ek hoop jy word deel van die verse daggroep. Doen dit sommer nou. Ek gaan dit ook die link op die groep sit sodat jy weet waar om te gaan. Sien jou môre 9 uur. Die Here seën.